Baie dankie, Pastoor Walters, my dierbare goeie broers en sisters. Dit is altyd 'n voorreg om in Witbank sentraal te wees. Ons groet in die naam van die Here en ons vertrou dat die teenwoordigheid van God vanoggend gestalte in ons gees sal vind en dat die woord van die Here vir u 'n lig sal wees op u pad. Ek sal na afloop van die bediening van die woord van die Here meer omtrent die nuwe herderspaar sê. Ek voel ek het 'n woord vir die Here op my hart vir die gemeente en jong mense en hulle moet maar kyk waar hulle inpas. Ek glo die Here gaan die saak vir hulle laat synkroniseer deur sy woord vanoggend en dan gaan ons die afsonder en verwelkom in die goeie Oos-Transvaal. Is jy bly om in die huis van die Here te wees? Loof sy naam. Kom ons gaan saam lees uit Matteus en daarvan die tweede hoofstuk en saam vanaf die eerste vers. Matteus, die tweede hoofstuk en saam vanaf die eerste vers. En toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse man uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontstel en die hele Jerusalem saam met hom. Vers 12. En omdat hulle, Josef, in 'n droom 'n goddelike waarskuwing ontvang het, om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land teruggegaan. In die Ou Testament in Genesis 21 en daarvan af die 5de vers. Genesis 21 vers 5. En Abraham was 100 jaar oud toe sy seun Isaac vir hom gebore is. En Sara het gesê, 'n gelag het God my berei. Elkeen wat dit hoor sal oor my lag. Verder sê sy, wie kon ooit aan Abraham voorspel het? Sara soog kinders, want ek het 'n seun gebaar in sy ouderdom, en die kind het opgegroei en is gespeen, en Abraham het 'n groot maaltyd berei op die dag toe Isaac gespeen is. Daarmee verband weer terug na die Ou Testament, vers wat hier op my hart hier op die kansel gelê het, aan Handelinge 2 vers 17, vers 16, Handelinge 2 vers 16, maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae, en in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Amen. En julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom, en ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in hierdie dae van my gees uitstort en hulle sal profeteer. En ek sal wonders gee bo in die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp en so meer. Mag God sy woord seën en heilig aan ons harte. Broer en suster, ek wil by hierdie oggend met u praat, die gesels uit my hart uit, oor God se plan. God se plan vir u, God se plan vir ons gemeente, God se plan vir ons kerk, God se plan vir Suid-Afrika. U weet die term Nuwe Suid-Afrika is aan die orde van die dag. Sedert daar 'n nuwe bestel in ons land gekom het, is dit oral die uitdrukking Nuwe Suid-Afrika. Dit het al reeds 'n maklike woord op ons mond geword. Maar dis nie waaroor ek wil praat vanmôre, asof dit God se plan en dit God se manier is nie. Dis maar die verloop van ons land se bestel en so meer. Wanneer ek met u vanmôre praat oor 'n nuwe Suid-Afrika, oor 'n nuwe era, ook 'n nuwe pastoor wat kom na die jeug, ook die kennis wat u vanmôre neem, dat nog 'n diensknegt en 'n diensmaagd het bygekom. Ek praat met u oor 'n nuwe Suid-Afrika. Wil ek vir sê dat
Suid-Afrika sal alleen nuut wees as dit is deur die gees van God. Dis die gees van die Here wat ons nuut maak. Dis die gees van die Here wat u en my verander. Dis die gees van die Here wat die plan van God vir die eindtyd is. Want hy het gesê, ek sal my gees uitstort op alle vlees. Julle ou mense sal drome droom. Julle jongelinge sal gesigte sien. En op my diensknegte en diensmaagde sal ek in daardie tyd my gees uitstort. En dan sê, en almal wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Glooi dit so tyd? Glooi jy dit is die antwoord en Godse plan vir Suid-Afrika en vir die eindtyd? Kan jy die hand opsteek? Kan jy die hand daar hou en sê, Here, ek is 'n kandidaat vir die gees? Nie net vir my gemeente, nie net vir my huis nie, maar vir my volk, vir my nasie, vir ons land Suid-Afrika. Here, 'n nuwe Suid-Afrika, 'n nuwe tydperk, maar dank God, deur sy gees, halleluja. Ek wil saam met u praat vanmorgen oor Heilige Gees geboorte. Geboortes, die geboorte van 'n nuwe nasie, die geboorte van 'n nuwe tydvak, nuwe dimensie wat ons ingaan. En u en ek hoef nie vreemdelinge in Jerusalem vanmorgen te wees om te besef waarmee God in Suid-Afrika besig is. Nie in Suid-Afrika, maar net dwars oor die wêreld. As jy net so 'n bietjie weier lees, as die eie wêreld wat u en ek in beweeg, sal die gewaar worde, daar is 'n wind wat besig is om te waai. Daar is 'n golf wat besig is om te verrys. Daar is iets regtig aan die gang in Suid-Afrika. En ek wil u aanraai om u ore oop te maak en die hart oop te stel en te sê, Here, ek wil in lyn kom, ek wil sinkroniseer. Here, ek wil in lyn kom met God se plan in hierdie eindtyd. Want ek kan nie aanvaar dat Suid-Afrika en u en ek in hierdie eindtyd maar net so sal aangaan en uiteindelik sal ons sien dat alles degenereer, dinge vergaan, dinge verander nie. Broeder en suster, ek is hier om vanmôre vir te sê aan die jeug, hierdie nuwe pastoor, maar ook aan die gemeente, dis 'n uur om opgewonde te wees, want dis die uur van God vir Suid-Afrika. En ek sê dit nie by wyse vanmôre van uitnodiging net om hierdie pastoorspaar te bevestig nie. Ek glo, ek het 'n woord van God in my hart. Ergens die prysing van geboorte, die opgewondenheid van geboorte, 'n nuwe dag wat God inlei, 'n nuwe tyd wat vir hierdie land voorlê. Want kom ek sê, as God nie ingryp nie, as die Here dit nie deur sy gees doen nie, het ons nie hoop vir ons toekoms nie. Die geboorte van die Here Jesus was God se plan. Terwyl hy gebore is, is daar 'n ontsteltenis in die hart van Herodes en die hele volk. Mens kan amper nie dink dat met die geboorte van die Here Jesus, dat geboorte, sy geboorte, ontsteltenis gebring het nie. Omdat die duiwel val altyd nuwe lewe aan. Nuwe lewe is altyd blootgestel aan die mag van die vyand. En die duiwel wou alles doen, maar God borg sy plan. God borg sy gees. God borg sy geboortes. En deur 'n goddelike openbaring het die Here die geboorte, het God die geboorte van Jesus, hierdie nuwe lewe, hierdie verlossing, hierdie hoop wat na die wêreld gekom het. Die duiwel wou dit wegvee. Hy het moord geblaas. Hy wou alles doen in sy vermoë om dit nietig te maak, maar God het deur 'n goddelike openbaring hulle met 'n ander pad laat huis toe gaan. O, volk van die Here, hier om vanmorgen vir u te sê, God het 'n plan deur Heilige Gees geboorte. Binnekort staan ons weer by die Kersgety om die geboorte van Jesus te herdenk, maar eintlik staan ons by die geboorte van die profetiese woord van die eindtyd. In die laaste dae sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Dit is 'n nuwe geboorte, dit is 'n eindtyd geboorte.
In die bijzonder voor ons jong mensen. Julle jongelinge sal gesigte sien, maar ook voor ons ouwe mensen, julle ou mensen sal drome droom. God borg sy plan. Daarom het ek nie vrees in my hart vanmôre nie. Ek is ook nie bang dat God foute sal maak nie. Mense maak foute. Ons maak foute, maar God maak nie foute nie. En ek is op eie gees op 'n plek waar ek my bediening op 'n plek gekom het wat gesê, Here, ek gee 'n bietjie oor. Ek wil een beetje terugstaan. Here, uw plan, uw geboorte, uw openbaring. Here, ons kom jaren, daar lê pad voor. Wat gaan ons antwoord wees? O, God, doe dit op uw manier. Here, stort dan uw geest uit op alle vlees. O, Here, die geboorte, u beskerm uw plan. En ek wil vanmôre uitroep en constateer, God se plan gaan slaag, halleluja. Probeer dit saam met my, God se plan gaan slaag. Sy gees word uitgestort. En, hy is besig om geboorte te gee. En ek vertrou dat die skepingskrag van God, dat die openbaringskennis van die Here, dat die opgewondenheid van sy plan in hierdie eindtyd ook vanmôre u aangryp saam met my. Voordat daar geboorte kan plaasvind, moet daar vrugbaarheid kom. Eers vrugbaarheid, elke nuwe lewe, elke nuwe geboorte, selfs in hierdie nuwe plan van die jeug, u koms en al hierdie dinge, en elke plan van God, ons glo u se plan van God, maar ons glo in hierdie groter plan van die Here, moet daar eers vrugbaarheid kom. En die dinge wat die vrugbaarheid doodmaak, baie keer in ons harte, is hardheid van hart. Hardheid van hart keer geboorte. Ou begrippe, ou idees, baie tradities, baie dinge wat ons mee saamkom. Ek het vir Here gesê, Here, ek kom jare saam in die kerk, maar ek het nie herlewing gesien nie. Ek het opflikkeringe gesien. Ek het gesien dat ons heerlike konferensies belewe. Ek het ook gesien dat God vir ons goed is. Maar ek wil vanmôre vir hierdie jong pastoorspaar sê, dat met die geboorte, met die koms van u by hierdie jeug, laat het vir u woord vanmôre wees, wat wil sy jeug, sy jong mense, hy wil hulle gesigte laat sien. Hy wil hulle bekroon met visioene. Hy wil saam met die jong mense, die ou mense, droom hulle droom, halleluja. Bedring sitte maar die vrugbaarheid, die bereidheid om te verander, die bereidheid om aan te pas, die bereidheid om oor te gee. Verby die rationele, verby die sintuiglike, verby die verstandelike. O, Here, in my gees, in my binneste, strome van lewende water, soos in die dorre Noord-Transvaal, waar die reën begin val, die wolke pak saam, stroompies word riviere, dorbeddings word vol, en dan begin die waters te bruis en te stroom. Maak nie saak of 'n donkie of 'n koei of 'n hut of 'n huis of 'n plaas in die pad kom nie, die water stroom, dat nuwe lewe gekom, dat 'n geboorte plaasgevind en God het reën gestuur. O, broeder en suster, kom ek roep vanmôre uit, o God, gee my 'n sagte hart, gee my 'n ontvanklikheid. Hy sê in Romeine 12 vers 2, word jy verander in die vernuwing van jou gemoed, halleluja. Geboorte beteken om in die lewe in te kom. Wanneer ek praat vanmôre oor hierdie nuwe lewe, oor geboorte, dit wat die vijand veg, gemik op die eindtyd, bedoel ek nie vanmôre ons is dood, ons is nie gebore, ons lewe nie, dis nie wat ek bedoel nie, allermins. Maar broeder en suster, God rig jou op die eindtyd. God praat met ons oor die eindtyd. Geboorte beteken om weer in die lewe in te kom. Die bruisende lewe van die oomblik. Die bruisende lewe in my eie gees. Die bruisende lewe. O, daar vind 'n geboorte plaas. Here, iets gebeur in my binneste. In ons gemeente, in ons kerk, in ons land. Die opgewondenheid, Here, om in die lewe in te gaan. En God vir sy kerk in hierdie eindtyd in Heilige Gees lewe inlei. Geboorte bring nuutheid. Als is nuut. Nuwe kleertjies, nuwe oogies, 'n nuwe ou kindjie is gebore. Dis nuut, dis wonderlik. Vreugde. Ek het nog nooit
sien dat mense ween wanneer daar geboorte plaasvind. Dan is dit trane van blijdskap. Waarom glimlach? Dis blomme, dis blijdskap, dis opgewondenheid. Sarah, Genesis 21 vers 6 sê, God het een gelag vir my toeberei. En hierdie vrou 90 jaar oud, Abraham bykans 100 jaar oud, berei God hulle voor vir geboorte. Onverwachts. Sy lichaam is reeds verstorwe. En omdat Abraham gegloe het, hy het nie een nageslag nie, hy het nie een toekomst nie, hy weet nie waar jy nie. Terwyl daar een belofte lê, ergens in sy hart, daar moet een toekomst wees. Broeder en sister, ek vanmorgen vir jy sê, laat ons nie kyk na die oud tyd van Suid-Afrika nie, laat ons nie kyk net langs die pad waar die kerk gekom het nie, maar laat ons soos Abraham vanmorgen en soos Sarah een gelag in ons binneste kry, die nietheid, die opgewondenheid, God berei een gelag voor vir sy kerk in Suid-Afrika, halleluja. En die wat saam met my daar oorblij is, sê amen. Oh, halleluja, ek kan my indik hoe Sarah gevoel, daar was nie meer hoop nie, Abraham, en na die konst van Isaac, wat en nog 6 kinders gehad daarna, so het God die vrugbaarheid, en so het gebeur, kom ek sê vir die bedrijf, sitter, geboorte het een toekomst. Ons leven baie keer saam met verlede, en u en ek in ons eie leven is vastgevang, baie keer in teleerstelling in jouself, baie keer teleerstelling in baie dinge, en u en ek grijp makkelijk na die verlede, baie makkelijk vastgevang deur dinge van die verlede, vooral in jou eie leven. Maar geboorte het nie een verlede nie. Geen geboorte het een verlede nie. Hierdie nieuwe oudie wat gebore is, hy is vars, hy is nie, hy is wonderlik. Al wat jy aan dink is net toekomst. Al wat jy aan dink, dit moet met hom goed gaan. Persente en wense en mooi dinge en wonderlijke dinge. O, kan my geest uitstort op alle vrees, sê die Heere, halleluja. En ek sien die toekomst van die kerk vanmorgen en die geboorte van die Heilige Geest opnuut vanmorgen in die oomblik van hierdie eindtijd. Geboorte het die toekomst, hy het nie gister is niet. Geboorte trek aandag. Geboorte trek aandag. Broeder en sister, dit word aan die bure vertel. Dit word aan almal uitgebassin. Wil vir jy sê, jy kan kies vanmorgen. Ek praat nie soos hier met Witbank Centraal en die besonder, ek praat met die kerk vanmorgen. Jy kan kies vanmorgen wat er aandag die kerk gaan trek. Wat er aandag jou getuienis gaan trek. Sy sê, o God, ek is een kandidaat. Heere, alles die wereld ontsteld oor hierdie geboorte van Jesus. God, Heere, waarskuwing, beskerm sy kerk, hy beskerm sy plan, hy beskerm sy werk. Jy hoef nie bekommerd te wees nie, dier droomgesig, dier goddelike waarskuwing, gaan God die kerk deurlei in hierdie eindtijd. Trek aandag, ja, daai ook is gebore, op die dag van Pinkster, toe hierdie kerk gebore was. Sê die woord van Here, daar het uit die hemel gekom, een geluid van soos een geweldige rukwind, wat die hele huis gevul het waar hulle gesit het, en hulle is almal vervul met die Heilige Geest, en het die dinge van God begin praat, halleluja. En die hele Jerusalem het uitgekom, 3000 mense gedoop, oor die aandag wat die kerk moet trek in die eindtijd, maar hy moet glo aan die geboorte van die Heilige Geest in sy skoot, in die kraamsaal, in die wieg, in die bevrugting, in die kapasiteit, in die visie, in die ruimte, in die verandering, in die inskakeling, as deel van die eindtijd herlewing, o Heere, die kerk gaan aandag trek, maar dit sal wees waar die geboorte plaasvind, amen, is die plek waar die nieuwe lewe gebore word. O, ek wil uitroep vanmorgen, mag die geestkind skreeuw in Suid-Afrika. Die geestkind met die toekomst vir ons elkeen, nieuwe Suid-Afrika, een geestkind, ek stort my geest uit, halleluja. O, aan Sarah en aan Abraham, o, dat uitkomst gekom soos Jesus, hy borg sy plan, hy is met dit, loof die naam van Here, geboorte is een aankondiging, dit bring verwachting, een aankondiging,
nieuwe wijn en nieuwe zakken. Gebed, geboortesek bring aankondiging. Dit bring verandering in daar die ou vroukie se lewe. Skielik bemerk sy op, als verander. Ek sien meer dieselfde nie. Soos die woord van die Here vir Maria gesê, of sy gesê, laat dit met my gaan, volgens die woord. Dit is vir my fantastisch in die week toe ek daaraan dink, dat Jesus sê, vir Johannes, daar is nie een groter man ooit uit een vrou gebore as jy nie. Toe wonder ek, waarom, wat dan van Jesus? En dit kom duidelijk tot my, Johannes was uit een vrou gebore, maar Jesus was uit een maagd gebore, daarom was hy groter as Johannes. Johannes is nie die grootste van hulle wat uit vroue gebore is, maar Jesus is groter, hy kan nie vergelyk word nie, want hy was uit een maagd gebore. Haar lichaam het begin verander, sy het gesien hoe dat sy groei, sy het gesien, soos ons dier ken, vir die volgende 9 maanden, dit verander, haar gelaat, haar wange, haar hele houding, haar hele manier, die manier waarop sy praat, sy voel, haar optrede, het is nie meer dieselfde nie, broeder en sister, het is die laat uur, waarom God sy kerk bevrug, dier die Heilige Geest, om geboorte te gee, in die eindtijd, aan sy wonderwerkende kracht, as die hoop vir een my toekomst, halleluja, luister na sy woord vanmorgen, geboorte is ook demonstratief, dat is demonstratie by geboorte. Weet jy wat is die eerste teken dat daar geboorte plaasgevind het? Klank. Dat is klank. Die ouwtjie sê nie papa of mama nie. Hy sê nie gee my kleer of kos nie. Al wat hy doen, hy skreeu maar net. Daar die geklank uit die kerk. En hierdie week het ons een saamtrek in ons dorp gehad waarin die een van die gereformeerde kerke ons genooi het om een lofsang, loffeest te kom bywoon. Wens ek kon het bywoon. Te gesien hoe dat in die gereformeerde kerk, in die NG kerk, hoe dat die jong mense, hoe dat daar die mense God geloof het, dan wil ek sê, Here, jy is besig in die huis van Cornelius, Here, jy is besig in die huis van Cornelius, ek glo dat God is besig, en ons moet daarvoor bid, dat die herlewing kom in die gereformeerde geledere, hy kom, broeder en sister, maar dat u en ek as die Pinksterkerk nie achterraak, maar dat in die aankondiging, die demonstratie, dat ons die klank van geboorte, die geklank, in jou huis, in jou binnenkamer, in die kerk, in die baduur, in die huiskerk, in jou werk, in jou motor, die geklank, dis Heilige Geest, geboorte tyd, halleluja, en die geskreeuw hier binnenkant, nie net een lawe, sinneloze geskreeuw nie, maar die geskreeuw hier binnenkant, liewe lewe, nieuwe lewe, nieuwe lewe, halleluja, in my hart, in my binnenste, voel ek oor hier is een geboorte, daar kom nieuwe klank, nieuwe lewe, vir hier die eindtijd, ek sê dis demonstratie, Heilige Geest geboorte gee identiteit, want daar die ouwtjie gebore word, en hy is gebore, dan sê hy lyk soos sy pa, hy die gelaatstrekke van sy oupa, ek kan sy ouma aan hom sien, en dan kry hy identiteit, broer en sister, die identiteit van hierdie geboorte, die kerk in die eindtijd, minder word, maar ek moet meer word, dit was nog een mengelmoes, maar toe Paulus kom, toe sê hy, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, tot hy gesterwe, die sterwe van jou self, die klaarkry met die self, Jesus op die voorgrond, die identiteit van die kerk in die eindtijd, dis hulle daar op die hoek van die straat, daar die kerk is nie net een kerk op die hoek van die straat nie, dis een kerk met identiteit, hulle lyk soos Jesus. Wil jy nie net saam met my jou hand opsteek en het saam met my oor jou lippen noem en net saam met my sê, Jesus, sê dit een bykie harder, Jesus, sê dit weer, Jesus, die gelaatstrekke van hier die geboorte in die laaste dag, my geest uitstort op alle vlees, die kerk lyk soos Jesus, al hoe meer en meer, naarmate hy voorbereid word, om weggeneem te word, sal het een Jesus kerk wees, amen, Jesus gemeente, Jesus mense, halleluja, lyk soos Jesus, ek wil afsluit, geboorte, gee visie, hier die Heilige Geest ingryping, wat ons toekomst uitwerk in Nuwe Suid-Afrika,
geen visie meer wat zelf van haar die geboorte. Hij gaat een procureur worden. Hij gaat een pastoor worden. Hij gaat een dokter worden. Hij gaat dit worden, hij gaat dat worden. Hij gaat zo zijn pa wees, hij gaat zo zijn ma wees. Hij geeft visie. Oh, die kerk gaan iets worden in die eindtijd. Als u en ik vanmorgen in die kracht van geboorte, Heilige Geest geboorte, die bereidheid om aan te passen bij die Heilige Geest in die eindtijd. Moet daarin sitter om niet te mis wat God wil doen nie. Wat ek vir u sê, is die Heilige Geest in hierdie eindtyd, gee hy daar die waarheid, hy gee visie, ons gaan iets word, geboorte, gee jou die reg om te bestaan, amen, en die reg van die kerk om in die eindtyd te bestaan, is Heilige Geest geboortes, amen, Heilige Geest geboortes, Heilige Geest uitstortings, Heilige Geest openbaringe, Heilige Geest kracht, Heilige Geest heerlijkheid, gaan ons oplig, want kom ek sê vir die kracht in die eindtijd, teen die aanslag van die vijand, is die heerlijkheid van die Heere, amen, in jou hart, in jou huis, in die gemeente, in die kerk, dan sal ons nie vrees nie, dit maak jou sterk, geboorte, gee jou die reg om te bestaan, en dan sê die kerk vir Suid-Afrika, hier is ek, ons is uit God gebore, maar ons denk hier terug aan die geboorte van Jezus en die uitstorting op Pinksterdag nie. Hier is ons in Witbank. Hier is ons in Middelburg. Hier is ons in Oost-Transvaal. Hier is ek in my kaskamer. Hier is ek as jong mens. God stort sy geest op my uit. Ek is nie een Sarah vanmorgen wat net leef vir afbob en vir pensioenie. Hulle daar gesit, sy en Abraham. Bestuid hulle dat ek op pensioen gekry. Lewe daar is nie geen toekomst nie. En toe, God se klop aan die deur. Een nieuwe geboorte in julle huis, amen. Een nieuwe opwinding, halleluja. O, sal het u nie aangryp saam met my nie? Sal u nie vanmorgen sê, o Heilige Geest, ek is een vrugbare akker? Sal u nie vanmorgen aan hier die herderspaar sê, vir hierdie jong mense, het is een uur van vrugbaarheid. Neem dit vanmorgen as een woord van God, en die laaste dag sal ek van my geest uitstort op alle vlees, en julle jong mense sal gezichte sien, amen. O, ek wil uitroep vanmorgen, wat sien u? Wat sien u? Heere vraag vir Jesaja, wat sien jy? En hy vertel, en Heere sê, jy het goed gesien. Wat sien jy vanmorgen? Ek sien die geboorte, ek sien geboorte, halleluja. Geen my recht om te bestaan. Dat is potentiaal in elke geboorte. Potentiaal in elke met het geloof vanmorgen, om op te staan vir die Heere, halleluja. Dis jou potentiaal. Dit is jou eiendomsrecht. Dit is jou besitting om op te staan van Here. Potentiaal in geboorte. O, en in die mate wat jy vanmorgen sê, o Here, Heilige Geest geboorte, is daar potentiaal. Ek sluit af. En wanneer hierdie ouetjie gebore is, o, en ek noem dit in die eindtijd die herlewing. Die herlewing in die eindtijd. En ek wek jy daartoe op. Sonder die salwing van die Heilige Geest. Ek het een aanraking van God in my binnenste. Ek hoop jy voel soos ek voel vanmorgen. Dan as jy daar die ou kindjie in jou arms vat, dan sien jy prachtige, kom ons sê maar blauwe oogies. Oogies begin lach. Die opgewondenheid in die oog. Die opgewondenheid. As mense by jou kom, maar ek sien jy's gebore. Ek sien daar die nuutheid, die bruising van Heilige Geest lewe in jou. O, dis wonderlik. Broeder en sister, daar die ou oortjies, as ons met die kindjie praat, en hy draai die koppie, die opgewondenheid, hy kan hoor, geboorte bring gehoor, amen, die kerk hoor wat God sê, die kerk sien wat God wil, hy moet sien, die ou harkie klop, o, ek hoef nie te luister, kort lewe hy nog nie, die ou harkie klop, God hou dit aan die gang, hy begint om geluidjies te maak, sal jy nie die geluidjies begin maak, die klanke van nuwe geboorte, sal jy nie begin piep in jou huis, piep in die werk, vroeger jare het hulle gesê, die apostolies, is soos 'n kuiken, wat gebore word, hy kom vandag uit die eier, en morgen piep hy, vanavond het hy tot bekering gekom, vanmorgen is hy op die ooplugdienst, o, daar die piepgeluidjies, in my binnenkamer, nuwe lewe, o, ek kan geluide maak, ek kan bid, loof die Heere, daar die ou voetjies begin beweeg, dis nie een verlamde kind nie, dis nie gebreklike voetjies nie, die voetjies beweeg, daar die voete gaan loop, dit gaan sterk word, broeder en sister, die beweging van jou voete, die uitdra van jou getuienis, die nieuwsgierigheid by die klein oukie, hy is gebore, hy kyk rond alles, hy is nieuwsgierig, ek dank God vanmorgen, vir 'n nieuwsgierige gemeente, wat hulle
ankers en hulle visioen inplant in andere landen en oor die wereld. Is een teken van herleving in een skielige gemeente. Wat gaan om ons aan? Dit is een nieuwe wereld, een nieuwe Suid-Afrika. Ek is geboren, we staan in die geboorte van die Heilige Geest. O, ons neem waar, hier elke plek, hier, dis niet, dis mooi, God doen dit, dis deel daarvan. O, en dan die honger, o, babiekie, eet tot viermaal een dag moet die moeder omvoed. Wij van ons, driemaal een dag, laatst boere, tweemaal een dag, teken viermaal een dag, teken meer, moet die melk gegeven word, oor die honger, Heere, ek begin eet, hier die nieuwe geboorte, ek is honger, ek eet, o God, en dan die waarneming van alles, ek begin om waar te neem. Als is voor mij wonderlijk, moeder en sister, een nieuwe Suid-Afrika, laat die nieuwe Suid-Afrika van jou wonderlijk wees. Laat die morgen van jou nieuwe wonderlijk wees. Laat die dag van morgen jou aangryp, omdat God gee geboorte door sy gees. En dan jou bondelkie lewe, wat God in sy hande wil neem. Die geboorte van die eindtyd kerk, stort my gees uit op alle vrees, wat God sy kerk die jou bondelkie lewe, en hy is opgewonde, dis my kerk. Dis my kerk wat in die eindtijd gaan seëvier. Dis my kerk wat gaan oorwin, halleluja. Vanmorgen loof ek die Here en ek dank God vir die bereidheid tot vrugbaarheid, tot nieuwe oorgawe en tot daar die beslistheid in jou geest. O God, ek wil deel wees van die plan van God in die eindtijd. En die volk van die Here sê amen. Kom ons buig ons hoofde en ons bid vir die oomblik saam. O Heilige Geest, ek dank u voor uw opgewondenheid oor die kerk in die eindtijd. Ek dank u voor uw plan voor Suid-Afrika en die wereld. Ek dank u dat ons vanmorgen, Here, nie links of rechts hoef te kyk nie. Ingekeer en in moedeloosheid teleurgesteld, vastgevangen by jou ding in ons leven nie. Om vanmorgen op te kyk soos Abraham, wat uit sy tent uitgestap het en die sterre begin tel het. En die korrels op die sandstrand. En toe begint leef het in sy binneste. En hy sê die woord van die Heer, het nie gelet op sy verstorwe lichaam nie, maar het geglo dat God is machtig om te doen wat hy beloof het. En ons van vanmorgen vir u sê, o Heere, in hierdie eindtijd is ons opgebonden, omdat u gees uitstort, halleluja, op alle vlees. Ek bid saam met die jeugpastoor en sy vroukie, dat in hierdie jeug hulle ervaar, dat hulle jong mense sien gezichte, van een toekomst samen met die Heilige Geest. Een visie, een opgewonder. Die oude mensen wat jaar op die pad kom, dromen begin droom. Een gelag het God voor mij voorbereid. Het voor mij een Isaac gegee, een herleving, een kind van die belofte in hierdie eindtijd. Volk van Here sê amen. Volk van Here sê halleluja. Volk van Here sê prys sy naam. Kom ons staan vir oomblik op ons voete. Daar waar die staan, terwijl die muziek vir ons speel, wil ek jy met jou opstel vir die Heilige Gees en vrugbaarheid. Sê, o God, ek is een akker, ek is een bedding vir die Gees, as jy voel jy wil die hand saam met my opsteek. Sê, Here, hier is ek, nieuwe Suid-Afrika, een nieuwe Suid-Afrika, maar Suid-Afrika nie dier die politieke bestel nie, maar dier die Heilige Gees. Here, ons is deel van daar die plan. Julle ou mense sal drome droom, julle jongelinge sal gezichte sien. O Here, ek dank u vanmorgen dat die kerk het identiteit in die eindtijd, die kerk het visie in die eindtijd. Dank u vir die geklank en die geluide. Heilige Gees geboorte, Heilige Gees openbaring, Heilige Gees uitstorting, Heilige Gees oortuiging, Heilige Gees manifestering. U het vir my een gelag voorberei, u het vir my een nieuwe geboorte gebring. Loof die naam van die Here, loof die naam van die Here. Ons aanbid en ons dankie. Halleluja, it shall flow like a river, it shall fall like the rain, it shall fall on God's children again and again, and the knowledge of the Lord shall fill all his church. En dan die laatste woorde, cause the spirit of the Lord has come. Kom ons sing het saam, as een wonderlijke belijdenis. It shall flow like a river, it shall fall like the rain,
Halleluja, Heere, aan die koningskap, prijs sy wonderbare naam.